Goeiemôre almal. My naam is Mila Vosloo en vandag gaan jy saam met my Loerie leer oor klimaatsverandering. Klimaatsverandering kan beskryf word as die verandering in ons weerpatrone. Dit word reg oor die wêreld waargeneem. Klimaatsverandering dra by tot meer vloede, hoër gemiddelde temperature en kan ook die see beïnvloed. Kweekhuisgasse is die grootste faktor wat bydra tot klimaatsverandering. Kweekhuisgasse vang die hitte van die son vas en verwarm die aarde. Mense is besig om hierdie balans te versteur deur groot hoeveelhede olie, gas en steenkool op te grawe en dit te verbrand vir energie. Wanneer ons fossiel brandstof verbrand, stel ons koolstofdioksied vry in die atmosfeer. Dit vermeerder die hoeveelheid kweekhuisgasse in die atmosfeer en vang meer hitte vas. Klimaatsverandering kan 'n groot impak op Suid-Afrika hê. Suid-Afrika se reënval is al reeds wisselvallig en ons sukkel al klaar met woestynvorming. Daar word voorspel dat die gemiddelde temperatuur met 3 grade Celsius kan styg oor die volgende 100 jaar. Reënval kan met tot 10% verminder in die winterreënvalstreke en effens vermeerder in die somerreënvalstreke. Dankie dat julle vandag saam met my geloer en geleer het. Ek hoop julle het ook vandag iets geleer.